Welkom terug en vandag is ons by les 9 en dit sê: Ek sien niks soos dit nou is nie. Hierdie les herinner ons dat ons persepsie nie neutraal is nie. Dis gevorm deur die verlede. Alles wat ons dink ons sien, word beïnvloed deur vorige ervarings, oordeele en verwagtinge. Maar daar is 'n ander manier van sien, een wat los is van die verlede. Vandag se oefening vra dat jy stadig na voorwerpe rondom jou kyk en elke keer sê: Ek sien niks soos dit nou is nie. Jy kan dit toepas op enige iets. Ek sien niks soos dit nou is in hierdie stoel nie. Ek sien niks soos dit nou is in hierdie muur nie. Ek sien niks soos dit nou is in hierdie liggaam nie. Neem tyd om werklik teenwoordig te wees. Hierdie oefening bring jou nader aan innerlike vrede. Dankie dat jy saam met my hierdie pad van genesing stap. Vergewe, sien anders, leef in lig.